Hi, goeiemôre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na die dood, om te sterf en ons toekoms hoop in ons vierde kwartaal. Ons is hierdie week by les 3 om die menslike natuur te verstaan. En ons les vir vandag van Maandag 10 Oktober is die siel wat sondig, die moet sterwe. Ons geheteks vir hierdie week is in Genesis 2 vers 7. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. Genesis 2:7. Ek lees weer. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nuwe dag. En dankie, ons Here, vir vandag se les. Baie ons gaan kyk na die siel wat sondig, die moet sterwe. Wil ek jou bid. Heer, help ons asseblief so om u woord reg te verstaan. Want daar is soveel misleiding in hierdie onderwerp. Here, sodat ons kan weet wat u wil is vir ons. Ons bly dit asseblief so in Jesus se naam. Amen. Albei baie welkom by ons bespreking vir vandag en baie dankie vir elkeen wat saam met ons inloer. Baie dankie vir elkeen ook vir die thumbs up knoppie druk en hierdie deel met u vriende. Kom ons gaan sommer dadelik na vandag se les toe. Ons is by Maandag 10 Oktober, die siel wat sondig, die moet sterwe. Nou die lesie vra ons om kyk te Jesegiel 15 vers 4 en vers 20 en dan Matteus 10 vers 28. En dan word daar gevra: Hoe kan hierdie verse ons help om die aard van die mens se siel te verstaan? Jesegiel 18 vers 4 en vers 20 lees soos volg. Vers 4 sê: kyk, al die siele is myne, soos die siel van die vader so die siel van die seun, hulle is myne. Die siel wat sondig, die moet sterwe. Jesaja 18 vers 20 herhaal basies en sê die siel wat sondig, die moet sterwe. En in, in Matteus 10 vers 28 lees ons en moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar nie die siel kan doodmaak nie, maar vrees hom liewer wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. So hoe kan hierdie twee verse ons help of drie verse ons help om die aard van die mens se siel te verstaan? Ja, die mens se lewe is baie broos en kortstondig en word in Jesaja 40 vers 6 tot 8 nie vers 1 tot 8 nie. Vers 6 tot 8 word baie mooi duidelik vir ons gestel. Ons lees Jesaja 40 vanaf vers 6. 'n e Stem sê: "Roep," en hy vra: "Wat moet ek roep?" Alle vlese is gras en al sy aanvalligheid soos 'n blom van die veld. Die gras verdor, die blom verwelk die bloem vervelk as die asem van die Here daarom blaas voorwaar die volk is gras die gras verdor die bloem vervelk maar die woord van onsse God hou stand in ewigheid niks wat deur sonde besmet is kan vir ewig bestaan nie Daarom lees ons in Romeine 5 vers 12 die volgende Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood soe die dood tot alle mense deurgedring het omdat almal gesondig het. So die dood is die natuurlike gevolg van sonde. So hier is twee belangrike Bybelse begrippe. Die eerste eene dat mens en dier albei doodgaan. Die wyse koning Salomo plaas dit baie goed in Prediker 3 vers 19 en 20, maar ek wil graag vir ons vers 21 bylees want die lot van die mensekinders is ook die lot van die veediere. Hulle het een en dieselfde lot. Soos die een sterwe, so sterwe die ander. En hulle almal het dieselfde asem en 'n voorkeur van die mens bo die veediere is daar nie, want alles is tevergeefs. Alles gaan na een plek toe. Alles is uit stof en alles keer terug na stof. Nou luister mooi wat ek praat hierso eerste van, die asem. Hy sê hulle almal het dieselfde asem. Dit is daai lewensasem wat God gegee het aan mens en dier. En 'n die voorkeer bo die mens en voor die die die, die mens bo die vee diere is daar nie. Dit sê in vers 20 alles gaan na een plek toe. So hy het eers gepraat van die asem, nou praat hy van die stof. Hy sê alles is uit stof en alles keer na stof terug. So hierdie gaan hy nou weer alles gaan na een plek toe. Vers 21 sê hy Wie bespeer dat die asem van die menslike kinders opgaan boontoe en die asem van die veediere neerdal ondertoe in die aarde. Wat sê alles gaan na een plek toe? As jy alles uit stof en alles keer terug na stof, nou wat gebeur met die asem, die gees? Ons lees natuurlik ook in Prediker 12:7 en die stof na die aarde teruggekeer soos dit gewees het en dan lees ons en die gees na God terugkeer wat dit gegee het. Gegeet. In Prediker 7 12 vers 7 praat nie van mense wat gered is nie of mense wat verlore is nie. Hierdie praat van die mens as geheel. Almal. En selfs dit het ons nou gelees gebeur met die diere van stof tot stof en die lewensasem wat God teruggegee het, die gees keer terug na God. Hy wat dit gegee het. Gegeet. Nou hierso is twee begrippe waarna ons moet kyk. Ehm um, in die een is dat die mens wanneer hy doodgaan, dit die einde van sy of haar bestaan as 'n lewende siel is. Ons lees in Genesis 2:16. Ehm um, in 17 uh, of altdans vers 17, maar van die boom en dit is God wat hierso sê, van kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet sou jy sekerlik sterwe. So as gevolg van sonde het God gesê wat gaan met ons gebeur? Ons sal sekerlik sterwe. Maar die Here het dit ook herhaal in Esegiël 18 vers 4 en vers 20 waar hy gesê het en ons het reeds gelees het, die siel wat sondig, die moet sterwe. En ons almal het gesterwe. Ons het gelees in Romeine 5 vers 12 dat almal sterwe, dat dit tot almal deurgedring omdat almal gesondig het. So die twee Hoofimplikasies wat ons dan na kyk is, die een is dat alle mense is sondaars. En daarom het almal deel aan die oudword en die sterfproses. Soos ons sien in Romeine 3 vers 9 tot 18 en ook vers 23. Nog 'n implikasie is dat hierdie Bybelse konsep dat almal sterf, hierdie populêre veronderstelling dat die mens 'n natuurlike onsterflike siel besit, dat die Bybelse konsep dit nietig verklaar dat dit nie waar is nie. En dink bietjie daaroor. Indien die siel wel onsterflik is en in 'n ander sfeer voortbestaan na die dood, dan sterf ons per slot van rekening mos nie regtig nie. So wat is dit nou eintlik? Wat God gesê het in Genesis 2 vers 17 dat jy sal sekerlik sterwe of is dit wat Satan gesê het in Genesis 3 vers 14 dat jy sal gewis nie sterwe nie? Albei kan nie waar wees nie. Ons moet kies, gaan ons God glo of gaan ons die duiwel glo, die slang? Hierdie laaste paragraaf wil ek baie graag vir ons lees. Ehm um, dit sê in teenoor hiermee, die Bybelse oplossing vir die dilemma van die dood is nie 'n liggaamlose siel wat na die paradys of na die vae gevier migreer nie, of selfs na die hel toe nie. Die oplossing is inderdaad die finaal opstanding van hulle wat in Christus gesterf het. Dit soos Jesus in sy preek oor die brood van die lewe verklaar het dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo die ewige lewe mag hê. En dan sê Jesus: En ek sal hom opwek in die laaste dag. Jesus gaan hom wat doen? Opwek. Wanneer? Die laaste dag. Johannes 6 vers 40. En dan is ons vraag aan die einde van die dag soos volg: Waarom is die gewisheid van die tweede koms wat die Christus se eerste koms gewaarborg word. So uiters belangrik vir almal wat glo. Perslot van rekening, watter doel sou Christus se eerste koms sonder die tweede koms gedien het en watter hoop sou ons sonder die belofte van sy wederkoms gehad het? Wel, ek wil nog 'n vraag vra. Ek wil vra ehm um, hoekom 'n wederkoms as daar nie 'n opstanding gaan wees nie? As ek dan Wanneer ek sterf 5 minute na die dood, daar's 'n boek wat so wat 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 so genoemd is. As ek dan na hemel toe gaan, 5 minute na die dood, as ek gered is. Hoekom gaan Jesus met die wederkoms aarde toe kom om my toe kom wakker maak? As ek reeds by hom is, wat is die doel dan van die wederkoms? Waar Jesus sê, moenie moenie bang wees nie, want as ek gaan na julle plek bereid, kom ek weer en sal julle na my toe neem wanneer wanneer hy weer kom. Maar as dit gebeur die dag wanneer ek sterf, hoekom gaan hy dan weer kom? Hoekom gaan na 'n wederkoms wees? Diewe die weet die Bybel is baie duidelik. Ons lees in 1 Tessalonisense 4 vanaf vers 15. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here. Met ander woorde, hierdie is wat Jesus self verwiller gesê het dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here. Met ander woorde, die mense wat nog gaan lewe wanneer Jesus kom op die wolke, dit sê die ontslapenes, die ontslapenes is die wat in die grafte is. Hoegenaamd nie sal voorwees nie want die Here self sal van die hemel neerdal jy gaan na nou die wederkoms beskryf word met 'n geroep met die stem van 'n aasengel met die geklank van die bassein van God wat gaan dan gebeur en die wat in Christus gesterf het sal eerste opstaan daarna sal ons wat in die lewe oorbly saam met hulle hulle wat nou opgestaan het uit die grafte uit in wolke weggevoer word die Here tegemoet in die lig En so sal ons altyd by die Here wees. Nie die dag wanneer ek sterf gaan ek by die Here wees nie, maar met Jesus se wederkoms, met die wederkoms van die Here. Dan gaan die wat in Christus gesterf het, wat hy ook noem die ontslaapenes, gaan eers opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word na die Here tege moet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. En hier sê hy dit ook bemoedig mekaar daarmee met hierdie woorde want ons het die belofte op daai dag wanneer dood oorwin is ons lees ook in 1 Korintiërs 15 vers vanaf vers 51 kyk en hier word dieselfde gebeurtenis beskryf uit hele 'n verborgenheid mee ons sal wel nie almal ontslap nie in alle voorde daar gaan mense soos jy vorige gedeelte ons gelees het dan gaan mense wees wat lewe wanneer Jesus kom maar ons sal almal verander word in 'n oomlik in 'n oogwind by die laaste bassin wanneer die bassin sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons wie's dit ons dis diegene wat gaan lewe wanneer Jesus op die wolke kom en ons sal verander word want hierdie verganklike moet met onverganklikheid bekleë word en hierdie sterflike moet met ons sterflikheid bekleë word en wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid bekleë is en hierdie sterflike met ons sterflikheid bekleë is Dan sal vervul word die woord wat geskryf is die doders verslind in die oorwinning. Wanneer gaan die dood verslind word met die wederkoms van die Here wanneer ons die ewige lewe gaan ontvang. En laat ons vashou aan daardie hoop. Wanneer hierdie wêreld te veel word in ons ons in ons binneste uitroep na die Here sê Here hoe lank nog gaan hierdie pyn en lyding voortduur? Kom ons hou vas aan die belofte van Jesus se wederkoms wanneer hy eindig gaan maak aan die sonde, die pyn en die dood in hierdie wêreld en ons die ewige lewe gaan gee. Regtig sonder die wederkoms sou ons vir ewig net in die graf gebly het. Maar omdat Jesus weer ons gaan kom haal, gaan ons die dood oor die oorwinning kry. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot hoop wat ons het en ons ons oog op U hoop die wederkoms wanneer U eindelik hom maak in hierdie wêreld van sonde. Ons oog daarop kan nou wanneer dinge van in hierdie wêreld te veel raak. Dankie Hemelse Heer vir hierdie lesse wat ons hoop gee, wat ons help om U woord te verstaan. Seën elkeen van ons asb. terwyl ons U woord studeer. En mag U gees ons lei in Jesus se naam. Amen. Dats al baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykese.